Aitsa, jou lekker ding. Dis weer sulke tyd. Woensdae om 20:30 is mos Aitsa tyd en in hierdie episode kuier Aitsa aan die ander kant van die Oranje rivier by die Kalahari Kuierfees. Hulle sê dis 'n fees sonder brieke en hierdie fees geskied op die eiland in Upington. Ons gaan ry pontoon. Vir die van julle wat nie weet wat is 'n pontoon nie, hou vir Aitsa vanaand dop. Julle sal uitvind. Daniela Groenewald tells us all about the Christmas market the Rotary Club of Lüderitz is planning. As jy nog nie geskenke gekoop het nie, die perfekte geleentheid is op pad en ons lei die show af met 'n boodskap van Jaco Kalahari. Ek sê mos, if you snooze, then you lose. Moet nie vanaand se Aitsa episode om 20:30 misloop nie.